Beide die suksesvolle en onsuksesvolle man, pa, entrepreneur, broer, vriend. Altwee van daai ouens het kak. Altwee van hulle jaag kak aan. Altwee van hulle maak foute. Altwee van hulle het probleme. Die verskil is die suksesvolle een simmer nie daarop nie. Hy slaap nie op daai verlies nie. Die suksesvolle ou vat aksie. Hy vat verantwoordelikheid vir al sy probleme en al sy foute. En as hy van die perd afval, dan ons suksesvolle ou nou eers dink oor hoe die fuck het dit gebeur en ons moet nou net nie weer hierdie van. Daai ou is al weer op die perd, so hy gaan. Verstaan jy? As jy gaan kennis vat en jy pas dit toe in jou lewe, as jy die mislukkings vat, wat gebeur met jou in jou lewe en jy leer iets daaruit en jy pas dit toe in jou lewe en jy doen dit vinnig. Al is jy net vinnig met wat jy doen, gaan jy al klaar 5 of 6 stappe voor die ander ou wees.